ons is hier by die laaste episode van MK Sar. Nou, ons is hier op Stellenbosch en die 10 koshuise wat kompeteer vir die nationale prys is hierso. Vandag gaan ons ook sien wie wen die MK trofee. Check it out. So, dit is tyd vir Heimatmans koshuise van die put af om te begin. En hierdie ouens is jittery hoor, hulle is reg vir 'n teken hierdie energie voel. En kom ons gaan hoor 'n bietjie by hulle. Is hulle reg? Want hierdie streepbroeke, ek weet nie daarvan nie. Hoe voel dit vir jou? Goed, so ons het lang gewag vir die oomblik en dis net eindelik hierso. Hoe voel jy? Ek voel 'n bietjie senuweeagtig, maar ek so positief soos dit kan kom. Ons gaan hierdie aanvat, ek is verseker daarvan. Zees Mans van Tikkies is nou hierso saam met my in die agtergrond. So kom ons hoor by Leendert en die ouens wat natuurlik afrigting gedoen het of hulle reg is daarvoor en jissie, is Tiks regtig gemaklik met Stellenbosch. So vertel my Leendert, jy het nou 'n hele paadjie met hierdie ouens gestap tot nou toe. Hoe voel dit om nou letterlik voor daai oomblik te wees? Dit is fantasties. Ons vibreer. Sonderdou dames van Koffsies is reg vir partytjie. En soos jy kan sien, hulle tema is nogal baie partytjie reg. So kom ons gaan hoor by hulle. Wat is af met hierdie persrokkies? Ons is hier saam met die manne van Veritas van Koffsies en hulle bring die tights vir mans weer terug. En hulle probeer het weer manlik laat lyk. Nou, ek is nog nie helemaal oortuig nie, so kom ons hoor 'n bietjie by hulle of het werk. Vergeet my nie dames, is die Amazone dames en hulle is reg om Stellenbosch aan te vat en te wys waar kom die oerwoud vandaan. Ja, you're almost on stage where the judges are going to be and it's the last performance ever. So tell me, how do you feel? Oh, right now I feel quite nervous. So what makes Afslaan different from the other races over here? The fact that we've revolutionized Sari. So dis die dames van Sonop hier so van Maties en hulle wil kyk of hulle hulle home ground kan gebruik in hulle voordeel. Kom ons gaan hoor 'n bietjie by hulle of dit werk en lyk my hulle is heel gekleef vir hierdie oomblik. Soos julle kan sien, het Veritas van Koffsies en vergeet my nie van die pik het se pas die troon gevat as die nuwe wenners van Nasionale Sar. Jy sien dit net hier op MK Sar.